Bid agter 'n toedeur. Wanneer laas het jy dit gedoen? Wanneer laas het jy in die oggend opgestaan en jou Bybel gelees? Nie omdat jy iets verwag nie, omdat jy dit wil doen. Kan ek vir julle sê, Christens deesdae doen dit om 'n blessing te ontvang. Julle, ons kan nie net God loof. Dis nie 'n transaksie nie. It's not a transaction between us and God. Jy kan nie vir hom iets gee. Jy kan eintlik vir hom niks gee nie. Ons kan vir hom niks gee nie. Ons kan nie. Ons kan vir hom niks gee nie, want hy het klaar alles. Hy het die volle prys betaal aan die kruis. Deur vir ons aan die kruis te sterf om ons sondes te vergewe. God vra nou, waar is jy? God wil weet, waar is jy op hierdie oomblik? God is nog altyd daar. God is everlasting love. God will never ever leave nor forsake you. Maar partykeer verval ons in 'n gat. Partykeer raak ons negatief. Partykeer gaan ons deur dinge. Partykeer gaan ons deur die lewe. En dan wil ons weet waar die Here is. Maar nou wil jy weer die Here vir jou vra. Hoekom ons